Hallo daar, baie welkom. Jy is ingeskakel by ons online kinderpinkster. My naam is Stefan en ek gaan saam met julle kinderpinkster hou. Hallo julle, baie welkom terug. Dit is regtig lekker om hierdie hele pinksterreeks saam met julle te gedoen het. Ongelukkig is vandag ons laaste sessie. Ek weet hoe julle voel, maar ek is seker dat julle nog steeds baie gaan leer in die sessie wat ons vandag doen. Voordat ons enigszins verder gaan, kan jy miskien onthou wat was die memoriseervers gewees van die vorige sessie? As jy Jesaja 53 kan onthou, sê dit nou op. Ek luister graag. Wel gedaan, julle onthou dan baie goed. Ek is super trots op julle. Kom ons kyk of ek julle vandag 'n bietjie kan vasvra. Kan julle onthou wat was die rede gewees dat Jesus moes swaar kry? As jy gesê dat hy moes swaar kry sodat ons sonde vergewe kan word, is jy 100% reg. Wel gedaan. Julle luister dan baie mooi. Wil jy nie gou vinnig 'n tydjie vat en na die liedjie luister van Jonita Du Plessis se Ons Koning Kom nie? Ons wil graag hê dat jy lekker moet saamsit. En dan, voordat ons enigszins verder gaan, maak seker dat jy al reeds jou kroon opgesit het en dat jy op jou kroon sit. En dan sal jy sien, ook in daai pakkie wat ons vir julle gegee het, is daar 'n suigstokkie. Haal dit nou uit en suig dit terwyl jy na die volgende sessie luister. Julle sal onthou dat ek in die vorige sessie gesê het dat die verhaal nie ophou met die dood van Jesus nie. Nee, daar het iets baie spesiaal gebeur en ek gaan julle nou daarvan vertel. Nadat Jesus gesterf het en hulle hom in die graf gesit het, het mense aangegaan met hulle normale lewe. Hulle het was besig om eintlik 'n fees te vier. Die skrifgeleerders het onthou dat Jesus gesê het dat hy op die derde dag weer gaan opstaan. Hulle gaan toe na die Romeinse keiser toe en sê vir hom, weet jy wat, jy moet soldate voor die graf gaan sit, want die Jode gaan inkom en hulle gaan sy liggaam steel. En dan gaan hulle sê dat hy opgestaan het. Ons wil nie hê dat mense dink dat hierdie Jesus uit die doodheid gaan opstaan nie. Daar was toe soldate gewees wat voor sy graf gewaak het. Op die derde dag het twee vrouens na Jesus se graf toe gegaan, want hulle wou sy liggaam met lekker ryk olie smeer. Maar toe hulle by die graf kom, sien hulle dat hierdie groot rots wat voor die graf se ingang was, weggerol is. Hulle was toe baie verbaas en hulle gaan in die graf in en hulle sien toe dat Jesus se liggaam nie meer daar is nie. Hulle het eintlik toe geskrik. Skielik het daar twee mans met helder klere aan hulle verskyn en vra vir hulle, hoekom soek julle die lewendige mense by die dooies? Jesus is nie hier nie, hy het opgestaan, hy is opgewek en hy lewe. Die vrouens het toe die woorde van Jesus onthou dat hy gesê het hy die doodheid gaan opstaan. Hulle het toe vinnig gehardloop na die disippels toe en vir hulle vertel dat Jesus nie meer in die graf is nie, maar dat hy leef. Op dieselfde dag was daar twee mans wat van Jerusalem na Emmaus geloop het. Hulle het gepraat oor alles wat gebeur het in Jerusalem en veral vir Jesus wat hulle doodgemaak het. Hulle was eintlik bietjie onseker oor wat die Jode gedoen het en wat gebeur het. Jesus stap toe nader aan hulle en hy vra vir hulle, "Waaroor praat julle?" Hulle sê toe vir hom, "Jy is seker die enigste man wat nie weet wat gebeur het in Jerusalem nie." Hy vra toe vir hulle om vir hulle te verduidelik. Hulle vertel toe vir hom al die stories en die wonderwerke wat Jesus gedoen het en dat hy gesê het hy koning is en dat die mense hom doodgemaak het en gekruisig is en hy nou dood is. Jesus was verstom gewees oor hoe baie hulle van hom geweet het. Hy het toe verder begin vertel oor wat die profete in die Ou Testament oor hom profeseer het en hoe al hierdie goeders waar geword het. Die mense was verbaas oor hoe goed Jesus die Bybel geken het, dat hulle hom ingenooi het en vir hom gevra het dat hy die aand by hulle moet bly en by hulle moet eet. En terwyl hulle aan die tafel gesit het, het Jesus brood gevat en hy het dit gebreek en toe vir hulle gegee. Die oomblik toe hy dit doen, toe gaan hulle oë oop. Toe sien hulle dat hierdie man wat saam met hulle heeltyd geloop het en al hierdie goeders vir hulle vertel het, dat hierdie man Jesus was. Op daardie oomblik toe hulle besef dat Jesus daar by hulle is, het hy iewes skielik net weggeraak. Hulle was so verbaas dat hulle opgestaan het, teruggehardloop na Jerusalem toe, en dit was omtrent 11 kilometer, opgestaan, teruggehardloop, sodat hulle vir die disippels kan gaan vertel wat met hulle gebeur het en dat hulle vir Jesus gesien het, want Jesus lewe waarlik. Die disippels wou nie eers hierdie nuus glo nie en hulle was onseker dat Jesus werklik uit die doodheid opgestaan het. Terwyl hulle nog by mekaar was, het Jesus iewes skielik aan hulle verskyn.
Hulle was eers bang en gedog dit is 'n spook, maar Jesus wys toe vir hulle die gate wat in sy hande en in sy voete was. Hy het ook 'n vis geëet om vir hulle te wys dat hy nie 'n spook is nie, maar dat hy werklik lewe. Die disippels was baie opgewonde dat hierdie Jesus wat gekruisig is, uit die dood het opgestaan het en nou weer leef. Die disippels het toe ook weer vir die eerste keer besef dat hierdie Jesus wat hulle aan geglo het en hulle volg, werklik die seun van God is. Wat kan ons uit vandag se sessie uitleer? Wel, Jesus het gedoen presies wat hy gesê het hy gaan doen. Hy het uit die dood opgestaan. Dit is fantastiese goeie nuus. Dink julle nie ook so nie? Dit sê vir ons dat hy is sterker as die dood. Hy het die sonde oorwin. Hierdie goeie nuus was eers deur die engele vertel wat by die leë graf was. Hulle het die goeie nuus vertel dat Jesus opgestaan het. Toe het Jesus self aan die Emmausgangers ook vertel dat hy opgestaan het. Hy het ook aan die disippels verskyn en vir hulle gesê, ek het uit die dood uit opgestaan. Gaan en vertel vir die mense dat ek lewe. En weet julle wat? Jesus versê ook vir my en vir jou om vir ander mense te gaan vertel van hierdie goeie nuus. Die goeie nuus dat hy uit die dood uit opgestaan het. Ons hoef nie meer bang te wees vir ons sonde nie, want Jesus vergewe ons sonde. Ons het ook nie nodig om bang te wees vir die dood nie, want Jesus is sterker as die dood. Ons hoef dan nie bang te wees om dood te gaan nie, want Jesus het beloof vir ons ook in die Nuwe Testament, dat ons ook net soos hy uit die dood gaan opstaan en vir ewig by hom gaan wees. En dieselfde krag wat vir Jesus uit die dood uit laat opstaan het, is dieselfde een wat jou sonde vergewe. Jy hoef nie vas te hou aan al daai sonde wat jou so agterhou nie. En jy het nie nodig om bang te wees om na Jesus toe te gaan wanneer jy hom nodig het nie. Die goeie nuus is dat God het sonde oorwin, dit is heeltemal uitgewis en ons kan lewe. Dit is die goeie nuus wat ons het en dit is die goeie nuus wat ons aan ander mense moet gaan vertel. Dit is die uitdaging wat ek vir julle wil gee. Gaan vertel vir mense hoe lief Jesus hulle het en dat hy sy eie lewe gegee het sodat hulle sonde vergewe kan word. Ek sien julle weer 'n volgende keer. Totsiens.